is nog steeds hier so in Armenia en weet die geest werk niet zo lekker. Ik wil eigenlijk graag stop nie. Ek wil net dat jullie moet een beetje samen met ons gaan. Je weet, ons kerkbank is het vol. Hierdie mense die geleend het om een of twee keer elke jaar so een inkomst te hê. Hoekom kan het so in een ander land lyk en in jou huis is het net genaal die brandewijn, genaal die sigaret. Kijk hoe honger is ons land, kijk hoe honger is die wereld. Kijk hoe honger is er al buiten. Het is tijd om van jou bank af op te staan en die wapenrusting te gryp, die woord en uit te gaan en te begin te verkondig. As jy dit nie doen nie, shame on you, jy mis uit. Die evangelie, het is tyd dat het ryp raak in jou hart, begin by jou eie hart en gaan uit en gaan deel het met die mense daar buiten. Ek sou skaam kry as ek jy was, as ek het vir myself gehou. Ons gaan so deurgaan. Kyk hoe honger is ons land, ons nasies. Kyk net, alle denominasies, kyk hoe honger is hulle. Het jy al die man wat in jou tuinwerk van Jesus vertel? Het jy al met hom gesit en 'n koffie gedrink? Het jy al die vroukie wat jou skorrelgoed was of jou wasgoed was? Het jy al van Jesus vertel? As jy nog nie het nie, shame on you. Shame on you. Ek kry jou jammer. Ek bid vir jou. Jy mis uit, my vriend. Jy mis uit. Kom kyk bietjie. Kom kyk bietjie saam met ons. En ek wil jou aanbakken. Kom ons kom terug na hart van die evangeest, evangelisatie toe. Kom deel saam met ons in die vreugde. Ek wil jou aanwakker, as jy nog nie het nie, word net wakker. Word net wakker en doen wat die Here jou vra. Maak disippels van alle nasies. Wit, swart, pink, pers, of hulle jou taal verstaan of nie. Die lekkerste worship wat ek in my lewe nog beleef in die gees, was in 'n ander taal gewees, van 'n ander nasie wat agter jou staan. En hulle tel net die gees op. En ons begin in verskillende tale te sing, maar weet jy wat? Dis verskillende tale, maar ons is in lyn met een gees. Dis tyd dat ons in die kerke en ons huise in een gees weerkom. Ons bedien nog hier en die Here werk verskriklik lekker. Ek wil eintlik nie eens ophou nie. Ek is te bang het hou op en ek geniet dit so. So die kamera gaan so 'n bietjie rond beweeg. Ons gaan op bid. Die Here deel so goed. Maar ek wil jou vra, skrik net wakker. Skrik wakker. Amen. There ain't no grave can hold my body down. There ain't no grave can hold my body down. I can hear that trumpet sound. I'm gonna rise right out of the ground. Ain't no grave can hold my body down. Look way down the river, what do you think I see? I see a band of angels and they're coming after me. Yeah, it's amazing being here today and God really honors faith. That's what God honors, He honors faith. And because of faith, people are touched. Because of faith, people are healed. And it's not to do with what we do. It's we're just the instruments. We're just the instruments. It's what God is busy doing through us. So God, we invited God here and we said, come and work through us in Jesus' name. Amen. No grief can hold my body down. There ain't no grief can hold my body down. En ons is nog steeds hier aan die gang en luister jy bietjie mooi of jy hierdie ritme kan herken. Luister baie mooi. In die kosbare bloed van die lam, daar is krag. Sien, amen. Krag, wonderbare krag in die bloed van die lam. Daar is krag in die bloed van die lam. Amen. Daar is krag. Ek wil jou vra, het jy hierdie krag in jou huis al aangesit? Het jy al die krag ignite in jou huis, in jou land?
Hier staan ik in een vreemde land en hulle sing een van ons bekende Afrikaanse liedjes. Daar is kracht in die bloed van die lam. Glooi jy in die kracht van die bloed? Glooi jy in die kracht van die bloed? Kom ons luister bietjie lekker samen dan. Kracht in die kostbare bloed van die lam, yes Lord, as kracht, amen. Met trots geborg deur Henia Truck & Trailer Spares en Hydraulic Equip.